In som 1, na aanleiding van dit waarna ons gekyk het so 'n maand of twee terug, kyk ons na 'n kosprys van R250, iets kost R250, en ons gaan die prys 15% opsit. Hierdie kan ook wees, jy weet, as sê nou 250 mense in 'n klas, en volgende jaar is hulle 15% meer, so die vraag is, hoeveel is het, nadat het 15% gestyg het? Ons het die hele tyd gekyk na A, maal B, is gelyk aan C, met A, is die aanvanklike prys, kosprys, of dis hoeveel mense voorheen in die klas was, B is die stijging, of soms is dit die daling, ons gaan vandag ook daarna kyk, en C is dan die verhoogde prys, die verkoopprys, of dan die getal nadat dit gestyg het. So in daai vergelyking van A maal B is gelyk aan C, gaan ons dan nou kyk na 250, wat met 15% verhoog word, so julle sal onthou dat ons 250 vermenigvuldig met 1, 1,15, en dan kry ons vir C, net geweer beklemtoon, dat C, dat 1,15 is belangrijk om te onthou dat die 1 is net die 250, en dan die 0,15, dis 1,500, dis 15%, en dan, as ons die somme doen, dan sien ons C is 2,875. So, as die vraag is, kosprys is 2,50 en jy wil 15% wins maak, en wat moet jy die item verkoop, dan is die antwoord R287,50.